Ek het gepraat oor die aarde wat stil staan en ons wat in 'n soos in 'n time warp hang. Maar ek het vir jou goeie nuus. Die Here gaan 'n nuwe ding doen. En elke keer voor iets groot gebeur het, dan was daar eers 'n tydperk waardeur mense moet gaan. Dis amper soos 'n dood van iets en soos 'n opstanding. En voor die opstanding is daar 'n bietjie 'n tyd van chaos. En dit vat my terug na die Jode wat in die Israeliete wat vasgekeer was in Egipte land en wat hulle moes deurgaan voor hulle daar uitgetrek het. Dit was 'n hele proses, daar was pla, daar was 'n stryd, daar was 'n deurdruk gewees. En uiteindelik toe hulle wegtrek, toe was daar 'n stuk of 2,5 miljoen mense. Kan jy vir 'n oomblik dink, almal te voet met hulle diere, die kinders? Dit was 'n vreeslike gedoente, omdat hulle geweet het, die Here het 'n belofte gemaak, hulle is op pad na iets nuut toe. Dit was nie noodwendig maklik nie, veral nie toe hulle voor die Rooi See te staan gekom het en nie geweet het watter kant toe nie. Maar net so is daar vir ons 'n situasie gewees waar Jesus gekom het en gesterf het vir ons, om ons nuut te maak. En ek lees vir jou uit 2 Korintiërs 5:17. Daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verby gegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. Toe die Israeliete uittrek uit Egipte, toe moes hulle so baie goed agterlos. Party van hulle het gekerm daaroor later toe dit swaar gegaan het, maar wat hulle gekry het is uiteindelik so wonderlik. Dis presies wat die Here vir jou gedoen het. Hy wil jou deur hierdie tyd vat sodat jy kan innig verdiep in hom, sodat jy ander kan uitkom reg vir wat ook al voor lê. Want dit is presies wat nodig is. Ons het nodig om te verinnig, te verdiep, deur Christus te gaan, ons te beklee met die nuwe mens, die ou goed agter te los. En uiteindelik skryf Paulus aan die Filippense in 3:14, hy sê, maar een ding, ek vergeet die dinge wat agter is, en ek strek my voor na wat voor is, en ek jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in Christus Jesus. Die Here wil hê dat daar klomp goed is wat jy agter moet los. Daar sê 'n predikant nou, ek dink is Mario Merillo gewees, hy sê as hy so luister na van die kinders van die Here wat sê, ek gaan nou eers 'n hele series binge watch, dan dink hy, sal jy daai selfde tyd deurbring in gebed? Sal jy daai selfde tyd wat jy insit om na wêreldse goed te kyk, gebruik om die woord te bestudeer? Nie noodwendig nie, maar ek wil jou aanmoedig, los hierdie goed uit en soek die Here met alles, sodat hy jou effektief kan gebruik in die nuwe ding wat hy gaan doen. Kom ons bid saam. Dankie Here dat ons vooruitskouing het van wonderlike dinge wat U vir ons gereed gemaak het. Dat ons dit nie kan sien nie, ons weet nie wat aangaan gaan nie, maar ons weet dat U die kinders van die Here gereed maak vir dit wat voor lê, wat dit ook al mag wees. U gaan 'n nuwe ding doen, Here, in soveel mense se harte. En ons sê ja en amen daarop. Amen.